Ons is hier op Hoeksfontein Safaris, hoe in die berge op in die Bobbejaan wereld. Waar ook al jy kyk, is het bosse en berge en ongelooflike baie wild. Die professionele opgeleide span sal jou jag so gemakkelijk as moontlik maak, want die is baie oralste, sodat jy jou gejagte bok makkelijk kan kry. Benny van die Kerk, Hoeksfontein Safaris en Pierston in die Ooskaap. Die plaas is so 3,500 hectare groot. Al die species is so 23 of eindelijk 32 species. As jy al die kleren vat, al die vier springbokke, die blesbokke, pontebokke, blauwwillebeeste, swartwillebeeste, kameelperd, simmitaar, hartebeeste, baie elande en dan rooibok, takbok, Njalas, en ek is die derde geslag op die plaas. Akkommodasie is in Bontebok Lodge, dit is die hoofloods wat ek gebruik en is op die plaas. Daar is so 13 kamers, elkeen kan tussen 2 en 4 personen slaap. So in totaal kan ons 36 kliënte akkommodeer. Dit is buitenlandse kliënte en ook korporatiewe groepe is altyd welkom en die akkommodasie word gereeld deur hulle gebruik. Dit is self-catering of wat kan catering gedoen raak. Dit hang maar af van die kliënt se keuse. Hy kan besluit of hy wil catering doen of self-catering. En dan oral is, sal ek sê, die bure het oral jagplekke. En ek jag oral by verskillende kliënte of sal ek sê by jagconcessies wat ek het in die omgeving. So as jy nie 'n bok hier kry nie, wat heel onwaarskynlik is, of 'n spesie wat ek nie het nie, kan ek net 'n telefoon oproep ver en ek bel iemand en ons kry hom daar so. Dit wat jy wil hê, sal ons vir jou kry. Suid-Afrikaanse jagters is altyd baie welkom en is nog altyd welkom op Hoeksfontein Safari. Nou ja, dit was Hoeksfontein Safaris. Ek het hier my spesiale plekje ontdek in die Karoo en ek is definitief terug volgende jaar.